Trek en Speak toe, vanaf Bergwal en Maai Nationale Park, kom jy op klein dorpie met die naam van Winterton en die vraag, wat gaan in Winterton aan? Winterton is geleë langs die Tugela rivier, met die keer noem hulle dit die Klein Tugela, dit is Little Tugela river. En daar vandaan af, reis so 'n bietjie deur die dorp, want die dorp is nie 'n klein dorpie wat vervalle is nie, dit is eintlik 'n klein dorpie met 'n groot hart, met 'n baie groot superspar, en selfs 'n KFC, vulstasies, en gaan loop so 'n bietjie rond. Daar's verskeie winkeltjies in die dorpie net om te gaan. Ek het ook 'n draai gaan maak by die museum. En dit was 'n omtrente ervaring, vat jou 'n bietjie terug in tyd. Hulle het nogal baie dinge in die museum en om iets te doen, vat die kinders toe. Sê kom ons gaan kyk bietjie wat gaan aan, die ou gereedskap. Van hier af het ek eers gou 'n draai by die superspaar gemaak, bietjie proviant gaan opvul. En toe is ek uit op die R600 op pad na Dragon's Peak toe. Een plek wat ek sal aanbeveel is die Waffle Hut. Daar is pannekoeke, daar is waffles, daar is pizzas, curries, antiques, pat, olyfolie. En dis net omtrent so 10 km uit die dorp uit. Wat is dan nog verder wat ook kan kry op hierheen? Daar jy kan kwaadserye in die omgewing. Daar is 'n Portugees bistro, Max Cafe. En dan is daar die Drakensberg Brewery, gemaak 'n draai daar. Ook om probeer jy nie die canopy tours in die berge en in die bome nie. Daar's 'n reptile center. Jy kan gaan kom speel by Monk's Cowl of 'n helikopter trip vat by Dragon's Peak. Jy kan rafting adventures doen of jy kan die bakkery gaan besoek. Daar is genoeg eetwinkeltjies, pubs, om net te gaan sit en net rustig te raak in die omgewing. By Dragon's Peak is 'n plek om af te pak en te sê, laat die kinders swem, laat hulle alles doen hierso, kom ons ry op, vandag gaan ons soontoe, vandag morgen gaan ons soontoe, gaan soek, besoek die Falcon Reach Prize Center. Weet, daar is altyd iets om te doen. Hier gaan ons nou in by Dragon's Peak se ingang. En kom ons kyk hierdie wat gaan by Dragon's Peak aan, behalwe vir die swembaddens wat daar so is. En dis ongelooflik lekker, die swembaddens vir die kinders. Is daar perderitte wat jy kan doen. Jy kan loop na die rockpools toe en jy kan daar gaan swem. Daar's 'n bar, daar's 'n restaurant op die perseel. Jy kan net gaan rus daar so, 'n bietjie ontstres, heeltemal ontstres. Wat lekker is van die park is, daar's 'n pet friendly, jy kan jou hond saamneem, reël net met die mense. En dit is ideaal as jy jou spanbou wil doen, of troues wil doen. Vat hulle soontoe, daar's 'n volleybalkort. As jy nie ver jou woonwa wil sleep nie, daar's plekke waar jy jou woonwa wil kan gaan onder 'n skadu net gaan stop, en dan eenmaal 'n jaar, dan trek hulle dit vir jou uit, en dan kan jy daar so staan. So, daar is klomp huisies wat jy kan huur. Daar is 'n winkel daar in die omgewing, wat heerlik is, net om deur te stap. En natuurlik, die Drakensberg se seenskoor, reg langs die Dragon's Peak. Vind dit uit wat se tye, en dan gaan besoek jy hom. Maar gaan rus net daar so. Dit is waarvoor mens Dragon's Peak toe gaan. Berge in te gaan, gaan stap, swem, oral te gaan kyk, en te rus. Ek sê altyd, die stres, dis waarvoor jy soheen toe gaan. Thank you.
As ek so na die video's kyk en na die foto's kyk, het enige persoon soms net tyd nodig om net te gaan sit en wie mens te word. Of die obstakelkoers te gaan doen, of net daar te gaan lê. Piknik te hou, 'n wynkie te drink, jou eie foto's te neem en jou eie plekke te besoek. Gaan en doen dit en word net weer deel, word weer mens, want die gejaag is te veel. Alles raak net te veel. Kom, ek verdaag jou uit. Gaan na die sentrale berge van die Central Burgs van die Drakensberge toe. En gaan geniet dit daar. Dankie dat jy saam met my gereis het. Gaan geniet dit en word weer mens. Tot volgende keer. Mooi loop.